Goeiemôre vriende, hier is so aan die begin van 'n nuwe week. Dit is Maandag die 26ste Januarie 2026. Ek hoop julle het 'n wonderlike week wat voor julle uitstrek, vriende. Sommer net 'n lekker week hierdie week, en mag julle sommer ook die Here se genade en sy liefde in oorvloed ervaar. Mag julle dit ook loop uitdeel daar waar julle is, daar by die werk, vriendekring, huis en oral, né. Mag die mense hierdie week, vriende, vir Jesus in jou sien. Mag hulle die vrug van die Gees soeke swaar sien hang by jou: geduld, getrouheid en goedhartigheid, vrede, vreugde, vriendelikheid, liefde, nederigheid en selfbeheersing. Mag jou boom swaar dra aan daai vrugte en mag mense geseën word deur daai vrugte van jou hierdie week. Kom ons raak net so vir 'n wyle stil. Dankie, Here, dat ons so by mekaar kan wees. Dankie dat U by ons is. Dankie dat U vir ons lief is. Dankie dat U ons die Heilige Gees vir ons gegee het. Amen. Vriende, as ons tweede meditatiewe stukkie, soos ek vir julle gesê het, tussen die boeke deur doen ek altyd so 3, 4 meditatiewe gedeeltetjies en dan gaan ons oor na die nuwe boek toe. Vriende, ook soos gister of soos Saterdag vir julle gesê, so as 'n ou die stukkie lees, vriende, wees rustig. As jy kan, ontspan, laat sak jou skouers, raak bewus van jou omgewing, raak bewus van die Here, sê vir die Here om met jou te praat, en wanneer ek hierdie stukkie lees, vriende, kry vir jou 'n woord en bid dit vir God, né? 'n Woord of 'n sin. In daai stilte bid vir die Here en sê vir die Here, Here, ek het dit gehoor. Here, ek wil vra vir die help vir my, wees met my, of ek wil sê vir die Here, help my om te juig, help my om u woord te verkondig. Wat ook al in die stukkie uitkom. So ek sal so hier en daar net ietsie sê om julle so klein bietjie te begelei, né? Maar ons is by Psalm 97 vandag, vriende. Ek gaan ja, die ek sal die hele ek gaan die hele ene vir julle lees, is nie lank nie. Die Here regeer. Die aarde moet juig. Al die baie eilande moet bly wees. Kom ons sê vir die Here hoe bly is ons dat hy regeer. Die Here is omgewe van donker wolke. Sy troon is gebou op reg en geregtigheid. Sê vir die Here, ons aanbid hom in sy grootsheid. Ons besef nie altyd hoe groot is hy nie. Maar ons aanbid hom in sy grootsheid. Hy is omgewing van donker wolke. Interessant, dat die psalmdigter het mooi woorde wat hy gebruik, hy gebruik woorde. In vuur trek voor hom uit en verteer sy vyand aan alle kante. Niemand kan voor die Here staan, ou nie, né? Sy vyande verteer hy soos 'n vuur, 'n vuur trek voor hom uit. Sê vir die Here, ons is verstandjies is te klein en te plat om regtig sy grootsheid te beleef. Sê dit vir hom. Sy weerligstrale verlig die wêreld. Die aarde sien dit en bewe. Berge smelt soos was voor die Here, voor die Here van die aarde. Nou sien daai beeld, berg wat net verdwyn. Dis die psalmdigter gebruik. Sê Here, ons kom buig voor U, U die almagtige God, die alomteenwoordige God. Here, U is te groot. Dat ons enigstens een woorde kom omvat, maar ons probeer. Sê dit vir hom. Kan jy jou voorstel, Tafelberg smelt weg in die Here se teenwoordigheid? Net so ietsie nou, kyk, die aarde is ons maar spikkel. Maar net om iets daarvan, die Tafelberg smelt weg voor ons oë, né? Dis wat hy eintlik hierso kom sê. Berge smelt soos was voor die Here. Die hemel getuig dat hy regverdig is en al die volke sien sy magtige verskyning. As ons na die hemel kyk, sien ons net sy grootsheid raak. Almal wat beelde dien, wat niks werd afgode vereer, word ontnigter, want al hulle gode moet voor die Here buig, nee, om net te sê die Here is al, as niemand groter as hy nie. Sê ook vir die Here wat se goed jy miskien bokant hom stel op hierdie stadium, of dit geld is of wat ook al is. Here, ek is jammer. Ek wil lê dit voor U neer. Sion is bly, die stede van Juda juig, want hulle hoor wat U as regter gedoen het, Here. U, Here, is die Allerhoogste oor die hele aarde, hoog verhewe bo al die gode. Bid die Here, sê vir hom, ons aanbid U as almagtige, alomteenwoordige, soewereine, alliefde God en Vader, né? Sê dit vir hom. Julle het die Here lief, haat dan wat sleg is. Hy bewaar die lewe van sy troue dienaars, hy red hulle uit die greep van die goddelose, né? Sê vir die Here, dit wat jy baie keer wil doen, dit doen jy nie. Dit wat jy wil doen, dit doen, of dit wat jy nie wil doen nie, dit doen jy. Dit wat jy nie wil doen nie, dit doen jy, né? So sê vir hom, Here, kom lê sê, help my daarmee, help my dat ek my lewe altyd reg voor U sal hê. Kom sê dit vir hom. Net weer hierdie stukkie, vriende. Hy red hulle uit die greep van die goddelose. In die tyd wat ek en jy lewe, waar ons baie met korrupsie te doen het, die Here bly in beheer, vriende. Gee die mense wat korrup is, waar hulle ook al is, gee dit hulle nou in die Here se hand oor. Vir die regverdiges het daar lig gekom, blydskap vir die opregtes. Wees bly in die Here, regverdiges, prys sy heilige naam. Sê vir die Here, dankie dat daar lig vir jou gekom het. Jy het op die reguit pad, dat jy voel dit nie so nie, maar daar het vir jou lig gekom. En dan wees jy bly in die Here, prys sy naam. Mag julle God se liefde ervaar, Jesus se genade ervaar en die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar.